Ja. Maar ik en jij kom net met mijzelf. En ik ben tevreden met mijzelf. Maar ik wil zeggen aan iemand is bezig om voor jou te vragen. Zij is een pijnen, dus kan mij de zondag, woensdag hoor. En we maken verwachtend, maar het moet geboorte gegeven. En we gaan steeds verwachten met het woord van God. Geestelijke baar. En die baarmoeder kan nie enige ding vat wat nie die gesproken woord uitkom nie. En wat die vandaan sê, dat is net beter as met die boodskap nie. Dat is net beter as die boodskap van my nagie. En men wat beginnen met die partij en soek vir Christus. En die profeet sê, val vir my, soos ek vir Christus sê. God testifying of his gifts. Kain bring 'n offer. En God kyk na Kain se hart. God kyk na sy benadering. God kyk na sy houding. Altyd van sy taal. En met sy offer is nie reg nie. Sy offer is onskriptuurlik. Sy offer kom in gedagte van God uit nie. En God sê, ek kan nie getuig van die offer nie. Halleluja. Waarom sê God kyk jou benadering? God kyk jou benadering.